hoe jy kan sien vandag, jy is hier oor het honder met al die meetings en goed, as jy met sieke exhausted wees. Ek het nou maar gery, ek het so 20 meter terug gery, op gasthuis toe. Ek wil net vir jou sê, Louis, baie dankie, ek het so goed gedoen financieel, want ek kom toe 1 miljoen rand inkoop in my oom by die damhuis, en gaan buiten in die damhuis ons erf. So ek het nou amptelik ook een huis, hy het toe alles gereel wat afgetrek is, daar van Reebok af, Mosselbaai, al my goed het hy afgetrek, dan is hy stoor toe in Kaapstad, en dan wil ek net vir jou noem, ek is ons nou afgeboek tot die 30ste toe, einde van die maand, en dan gaan ek na die troue sondag, gaan ek af Kaap toe gaan, dan gaan ek die huisie al my goed intrek, daar so gaan ek daar is, en dan gaan een tykie vat, wat hulle gesê het, ons vir die nieuwe mekaar met medikasie gaan, ek gaan inskop op werk, ek gaan miskien nie die heel pad alleen rijden nie, ek gaan daad met Rian reel, om vir met my af te vat, en dan sal ek vir my kaartje terugkoop, terugkoop hierna toe. So ek wil net vir jou sê, ek is so dankbaar vir dit, vir die 1 miljoen rand wat ek gemaakt het. Ek het die 200.000 met die my geet ook daar ingedruk. Hulle is nou bezig om die patio te extend met stacking doors, en om die garage, extra garage nog aankom vir die bakkie. So ek is so dankbaar, Louis, so dankbaar. Nogmaals baie dankie. Ek sien uit na die trou en ek sien uit om julle te sien. Ek kan nie wag om my ring van jou te sien. Okay, Louis, nogmaals baie dankie.